Het is so lekker om saam te wees in hierdie kostbare tyd rondom die Heilige Gees. En vandag kyk ons na een concept wat verskriklik belangrijk in elk geval is, los van godsdienst, en dis die thema van hoop. Nou weet ons, as oor hoop praat, dan is ons direct in die terrein van die Heilige Gees. Hoop in spreektaal is nie een vreselike sekerheid nie, as die bruid so sê, ek hoop nie dit reën Saterdag nie, dan gee sy een positieve ingesteldheid oor die toekomst, maar ons sal maar kyk wat gebeur, maar ek kan daarom net sê wat ek graag sal wil hee, of ek hoop ons vakantieplanne werk uit. Dit kan uitwerk, of het kan nie uitwerk nie, maar ek kan sê wat ek hoop. Dit is nie een sekerheid nie. Maar die Bybel is hoop een sekerheid, een wete wat met die toekomst invat, met selfvertrouwe. Nou, daar is een fyn lyn tussen hoop en geloof, en jylle kan in die groepiekie vir mekaar vraag daarover, wat denk jylle is die onderscheid is nie twee, maar as in hierdie context, ek het baie simplistisch sou sê, so ek sê dit hoop, die dink is oor die toekomst en geloof die manier, die planne wat ek maak, om daar uit te kom. Die feit is echter in die Bybel, is die hoop telkens in een context van onzekerheid, van moeilikheid, van probleme. Die norm vir ons van hoop is Jesus, en Jesus sy hele lewe het afgespeel in omstandighede wat onzeker was, waar daar moeilikheid was, waar daar bedreigingen was, waar daar agterdog was, en in daai context het Jesus met mense gepraat. So al was die situasie onzeker, was daar nooit onzekerheid oor die toekomst gewees nie, nooit onzekerheid gewees of God daar is en of hy een rol speel in Jesus sy lewe nie. Ons sien baie keer hoop in aksie wanneer daar ernstige siekte is, een kind siek is of iemand nabij my wat baie siek is. En teen alle hoop in, teen alles wat die dokter sê en alles wat die ander mense sê, hy sal het nie maak nie en daar is geen kans nie, sê die ma, dit sal goed gaan, ek weet het, hy sal gesond word, ek weet het vir feit. En dit het my baie laat wonder, dit is een risiko om dit te doen, want jy is nie God nie, jy kan nie daarmee waarborg dat dit gaan gebeur nie. Is dit verantwoordelik om dit te doen? Kan dit nie mense geloof benadeel as dit nie gebeur nie? Tot ek besef nie, dis ons rol as Christene, is om met sekerheid ons hoop te plaas vir die toekomst, wat sal beter wees. En jy begin te leef soos iemand wat hoop. Jy is positief, jy maak planne, jy is doelgerig. En ons weet in so'n situasie is dit die beste ding om te doen. En as dit dan so gebeur, dit is glad nie verwag nie, want ek weet hy gaan gesond word. As dit gebeur dat hy nie gesond word nie, is dit nie een tree terug nie. Want jy dan een fout gemaakt, jy te veel gehoop. Nou ja, dit is nie die slechte ding om te doen nie. Want sien, hoop begin dinge in ons aan die gang sit, wat veroorsaak dat ons een rol speel, dat die dinge wat ons hoop gaan gebeur, wel gebeur. Ek het dit aan my lyf gevoel in COVID-tijd. Toe die berigte kom, dat COVID is hier, daar gaan een volledige lockdown wees, het ek my sommetjies begin maak. Ek het geweet wat gaan met besighede gebeur, ek het geweet wat gaan met kontant gebeur. Ons weet een ding, daar kom groot, groot moeilikheid. So wat jy doen in onzeker tye, jy hang net eers bykie terug. Jy neem nie groot besluit en jy kyk eers dinge uit en kyk waarmee kan jy aangaan. En in die tyd, toe ek nou kerkgewys, ons mag nie kerk heen nie, en ek besef goed, dan is dit die einde, ons is in die drein af, kom my een collega en hy sê, teen alle logika in, hierdie gaan een moeilike tyd wees, mense gaan swaar kry, en dis precies die tye wanneer die kerk op sy sterkste moet wees. Wel is mooie gedagtes, maar hoe doen jy dit? Hy het nie middelen nie. Die ene wat hy nie het nie is om vir mense goed te gee. En sê hy, ons gaan in die tyd daar wees vir mense. Ons gaan net vir hulle bid nie, ons gaan hulle help, ons gaan vir hulle goed gee. Ons gaan sorg dat hulle kos het. Ons gaan sorg dat daar mense is vir hulle. En ek het net my handen in die lig gegooi en gesê, wel, hierdie kan nie werk nie. Op een manier het sy boodskap versprei en het mense besiel. En die gevolg was iets wat ek nie in woorde kan omsit nie. In COVID-tijd, toe alles toemaak, toe alles stop, gaan die kerk en hy begin dramatisch
meer uitreik naar buiten toe. En aan die einde van die tijd, toen ons terugkijk, het ons net in die COVID-tijd, het uit ons gemeente uit omtrent 1 miljoen rand se waarde gegaan. Kleren, kos, geld naar mensen toe gegaan. COVID was toen baie erger as wat ek my voorgestel het. Die val toe ons op die nood rig, wat intensiteit mense se nood, die omvang daarvan was. Mensen wat baie swaarder gekry het as wat ons gedink het. Mensen wat baie meer afgeleë is, wat geen kans het om by enige iets te kom nie. Ons kon by daai mense kom. En weens hierdie sekerheid oor die toekomst, toe dit onseker is, kon ons vir daai mense baie meer as 1 miljoen rand se goed gee. Hulle het in die proces gebede gekry, hulle het mense gekry wat in hulle glo, hulle het hoop gekry, hulle is in hulle geloof verdiep, hulle het nuwe planne vir die toekomst gemaak. Hulle is baie beter daaraan toe as wat hulle uiteindelik as wat hulle was, al sou hulle middele gehad het, bloot omdat hulle beter toegerus is vir die onsekerhede en toekoms wat wag. En dit is wat hoop doen, want sien, hoop is nie maar net 'n vae droom oor die toekoms nie. Hoop, ons hoop is gekoppel aan 'n persoon. Iemand wat daar is vir jou. En as daar iemand vir jou is, is jy in staat om baie meer swaarkry te hanteer as wanneer jy weet daar's niemand nie, ek is op my eie. En daar iemand is die Heilige Gees. Die Heilige Gees is daar om God se teenwoordigheid vir ons so werklik te maak dat ek dit het voordat ek dit het. Daar is baie dinge wat ons hoop bedreig en ons hoop wegneem. So julle besinning vandag is baie belangrik. Hierdie is die een ding wat die Christelike geloof laat uitstaan in 'n wêreld van onsekerheid en van moeilikheid. Is ons seker hoop, die tipe persoonlikhede wat dit veroorsaak, die tipe lewensingesteldheid wat dit kweek. En mag julle dit vandag vir mekaar gee. Belê hierin, geniet julle saamwees en julle bespreking. Here, dankie vir die sekerheid wat ons het wanneer dit onseker is. Dankie vir hoop en vir die kwaliteit van die hoop wat U vir ons gee. Dat dit nie maar net 'n droom is dat dinge beter sal gaan nie, maar dat dit 'n seker wete is dat God by my gaan wees in die toekoms. Wil U vir ons help om verantwoordelik met hoop om te gaan? Lief ons help om dit te gebruik. Wil jy dit in ons voet, in ons saamwees vandag. Dankie vir die wonderlike voorreg dat ons weet, U is in die volheid hier as ons oor hoop praat. U is goed, Here. Amen. Precious.